Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die Bybel sê in Hebreërs 2 vers 1: Daarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het, dat ons nie miskien wegdrywe nie. Let op die woord wegdrywe. Om weg te dryf van iets af is iets wat gewoonlik stadig en oor 'n tydperk gebeur, maar dit is dodelik. En daar's gewoonlik twee dinge wat veroorsaak dat ons wegdryf. Twee dinge wat jou van jou passie, entoesiasme, motivering en fokus kan beroof. Die eerste een is 'n gebrek aan doelwitte. Spreuke 29 vers 18 in die King James Version sê: "Where there is no vision, the people perish." Vra jouself af, wat het vroeër in jou lewe jou entoesiasties gemaak? Wat het gemaak dat jy belangstelling daarin verloor het? Is dit iets wat jy weer in jou lewe kan laat herleef? Skryf dit neer en ignoreer die redes waarom dit dalk nie sal werk nie. Vernuwe jou gedagtes en raak weer optimisties en opgewonde oor iets, selfs al is dit iets kleins. Die tweede ding wat jou van jou passie, entoesiasme, motivering en fokus kan beroof is die verkeerde doelwitte. Is jy dalk besig om op hierdie oomblik te streef na 'n doelwit wat jy voel iemand anders op jou afgedwing het? Of soos Jona, voordat hy deur die vis ingesluk is, beweeg jy dalk vandag teen God se wil vir jou lewe? Bid en vra God om dit vir jou te wys en te bevestig. Of miskien het die tyd tot 'n einde gekom vir 'n doelwit wat eens op 'n tyd deel was van God se plan vir 'n spesifieke seisoen in jou lewe. Om aan te beweeg is soms moeilik. Maar daar's geen groter vreugde en vrede as om te weet dat jy in die middel van God se perfekte wil is nie. Here, vergewe my dat ek soms van U af wegdryf en toelaat dat ander dinge belangriker in my lewe word. Help my om altyd bewus te wees van wat U in en deur my lewe wil doen. Want sonder U leiding het ek geen hoop nie. In Jesus naam bid ek dit. Amen.